Psalm 23. Waaroor gaan dit werklik? Daar is 'n werklike verhaal agter die Psalm waaroor die psalmdigter skryf. Die herder van sy skape ken elke pyn waarmee sy skape sukkel. Hy sien dit raak en dit maak hom seer. Psalm 23 vers 5. U maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. In God se sorg sien hy elke ongemak raak. Hy weet wat nodig is. Hy het geweet dat daar dinge is wat 'n skaap kan teister, wat van 'n afstand af klein en onbeduidend lyk. Vliee en ander insekte kon rondom die kop, oë en neus van die dier pla en irritasie veroorsaak. Daarom is die beeld van olie so aangrypend. Die herder sorg nie net vir die groot gevare soos roofdiere nie. Hy gee ook aandag aan dit wat voortdurend irriteer, ontstel en die dier se rus steel. En miskien is dit waar Psalm 23 vers 5 so persoonlik met ons praat. U salf my hoof met olie. Die herder weet wat om jou gedagtes draai. Hy weet van die klein dinge wat aanhou terugkom. Die gedagte wat jou nie wil los nie. Die vrees wat aanhou fluister. Die herinnering wat telkens weer oopgaan. Die woorde van iemand wat jy lankal moes vergeet het, maar wat steeds in jou kop bly praat. Die herder weet. En kyk waar Dawid sê hy die olie aanwend. Op my hoof. Die plek van gedagtes. Die plek waar vrees kan maal. Die plek waar herinneringe herhaal. Die plek waar die vyand soms die hardste probeer lawaai. Maar die herder kom naby. Hy gooi nie die skaap weg omdat dit onrustig is nie. Hy skree nie: "Waarom kan jy nie net rustig wees nie?" Hy behandel die plek wat die onrus veroorsaak. En dan word Psalm 23 skielik 'n ongelooflike prentjie. U salf my hoof met olie. My beker loop oor. Eers raak hy aan my hoof en dan begin my beker oorloop. Want die goeie herder wil nie net hê dat sy skape moet oorleef nie. Hy wil hê hulle moet rus. En dalk is dit die diepste boodskap. Wat jou pla, is nie vir jou herder te klein om raak te sien nie. Hy weet waar dit seer maak. Hy weet wat jou rus steel. Hy weet wat jy nie self kan stilmaak nie. Die herder het geweet en die herder weet vandag nog. Said that you fell.